Goeiedag familie, vriende en elkeen wat inluister. Ons vertrou die Here vir 'n pragtige dag, week en maand en nuwe jaar in die Here self. 2025 sal 'n jaar wees wat u weet dat die Here het deurgekom vir jou. Nou, ek weet soms gaan 'n mens deur geweldige dinge gebukkend en jy wonder jouself hoe gaan die uitding uitkom, maar ek wil vandag vir u sê dat die Here, hy is 'n getroue God, hy is 'n waarmaker van sy woord en die Here as hy iets beloof sal dit waarmaak. Amen. En ek wil vir u vandag sê dat dit wat u nou deurgaan, dit wat u nou ervaar, dit wat u laat mismoedig voel en voel dat jy kan nie eers môreoggend opstaan en daar's niks om voor op te staan nie. In hierdie dag wil ek vir u sê dat hou u oë op die Here, hou u oë gefestig op die kruis. Maak seker dat u met die Here in verhouding gaan. Praat met die Here jou hart. Soms is baie beter om net met die Here te praat en nie nog ander mense in te bring en met hulle te praat nie. Maar ek weet dat die Here wat beloftes maak en sê dat elke belofte wat hy gemaak het, sal hy waar maak. Ek wil u met dit bemoedig. Ek wil op die pad sit hierdie week, hierdie maand, hierdie jaar wat voor lê 2025, dat staan sterk in die Here, hou u oë gefestig en weet dat die Here gaan 'n nuwe ding vir u doen. Amen. So wanneer die Here praat van 'n nuwe ding wat die Here wil doen, Jesaja 43 18 tot 21 praat die Here, hy sê hy gaan 'n nuwe ding doen. En dan sê hy, kan jy nie sien die nuwe ding wat ek doen nie? Kan jy nie merk nie? Kan jy nie 'n nota maak van die ding wat ek vir jou wil doen nie? Is dit visible wat jy kan sien? Hier doen ek 'n nuwe ding. Nou is hierdie nuwe ding wat die Here in jou lewe doen, wil die Here doen en die Here wil hê dat jy moet dit kan sien. Jy moet dit kan visualiseer. Jy moet kan dit oplet. Jy moet kan samehou die ding sien en kan amper vat in dit en sê ek vat in die ding, ek sien die ding. Is hierdie nuwe ding wat ek oor die lewe wil profeteer, oor die lewe wil spreek, dat u moet vashou aan die nuwe ding wat kom. U moet dit begin sien in die geloof en dan moet u sê Here, ek sien dit. En wanneer u sê Here, ek sien dit, dan sê die woord van die Here, hy sê as jy dit dan merk, hy sê kan dit nie nou merk nie, ek doen dit dan nou hier voor jou. Dan moet jy sê Here, ek gewaar wat u doen en u doen dit nou Here en ek aanvaar wat u nou doen in my lewe. En die Here dan praat verder, hy sê daar verskillende aspekte van die lewe wat dan sal kom onder hierdie gesag van die Here, onder hierdie nuwe ding wat die Here doen. Omstandighede sal vir jou dan wys dat die Here is in beheer. Alles wat om jou aangaan sal dan wys. Hy sê dat demone is in jou lewe ondraaglik maak. Hulle sal dan wys en hulle sal dan saamstem dat die Here doen 'n nuwe ding. Nou hierdie nuwe ding wat die Here doen. Die Here sê ek sal die ding so doen dat ek maak vir jou pad in die woestyne, wildernisse, self die riviere sê die Here, sal ek vir jou 'n pad maak. Hy sê self in vuur wat kom sal ek vir jou 'n pad maak. En hierdie pad wat ek maak, sal ek so duidelik maak dat alles en almal sal sien dat ek die Here jou God het vir jou hierdie pad gemaak. En die pad behoort nou aan jou. Ek gee die pad aan jou en loop hierdie pad. Die Here sê en dan wanneer jy hierdie dinge sien, dat jy wat by jou naam geroep is, met jou naam, wat ek by jou naam dan erkenning gee wat ek vir jou doen by jou naam. Die Here sê, met jou naam en wie hy is, gee alle lof aan my en alle eer aan my. En hoop vandag vir u sê, gee die Here eer, gee die Here lof, prys hom nou al vir dit wat die Here doen, veral vir 2025. Dis 'n nuwe jaar, 'n goeie jaar. Dit spreek ek oor u in Jesus naam. So laat dit met u goed gaan en mag die lig van die Here kan oor u skyn en laat die Here dan vir u genade gee in Jesus naam. Amen.